Kultuurerfenis is onder druk, nie net in die wêreld nie, maar ook in Suid-Afrika. Gelukkig is daar regsraamwerk wat hierdie probleem aanspreek. Maar is dit genoeg? Johan Taljaard van VDT Prokureurs brei vanoggend hieroor uit. Dan gesels ons ook met Maak Heel van Netafim Suid-Afrika oor outomatiseringsoplossings vir besproeiingsboerdery. Vandag se nuus, daar is sedert 2019 'n afname in veediefstal in elke provinsie in Suid-Afrika. Dit is volgens die nasionale misdaadstatistieke wat onlangs deur die minister van polisie Bekkie Cele vrygestel is. Volgens die nasionale veediefstal voorkomingsforum is dit die eerste keer sedert die statistieke vrygestel is dat daar 'n daling is. Die vier provinsies met die grootste daling is Noordwes, Vrystaat, Limpopo en Mpumalanga. Op 'n nasionale skaal is daar 'n daling van -12,78% in die aantal veediefstalsake wat aangemeld is. En ons hoop om binnekort met Willie Klek, voorsitter van die Nasionale Veediefstal Voorkomingsforum, ook hieroor te gesels. And the average market indicator increased by 2% to close at R394.97 per kilogram. This was during the sixth sale of the 2021 summer mohe season. A total of 96,265 kilograms was on offer, of which 98% was sold. A highest price of R922 per kilogram was paid for a bale of Superstyle 23 micron kid mohe. The last sale of the 2021 summer season will take place on the 8th of June. In die rooivleisprodusente organisasie in die Wes-Kaap het onlangs 'n nuwe voorsitter verkies. Nico Uys van Heidelberg neem die leisels oor by Louis Wessels. Wessels het die afgelope 5 jaar as voorsitter gedien. Netafim, grow more with less. Suid-Afrika se kultuurerfenis verkeer onder druk. 'N Balans moet tussen bewaring en ontwikkeling getref word. Maar om die middelgrond tussen apatie, vandalisme, onkunde, trots en vooruitgang te vind, is soms makliker gesê as gedaan. Ons gesels vandag met Johan Taljaard van VDT Prokureurs oor die toepaslike regsraamwerk wat die probleem takel. Johan, kom ons begin by die begin. Wat is kultuurerfenis of erfenishulbronne? Môre Lize, ek wil dalk net begin deur te sê dat hierdie wel baie omvattende onderwerp is en dat vandag se gesprek bloot 'n voorskou van 'n baie breër tema is, ja. Met dit gesê, kan ons egter sommer met die deur in die huis val. So die belangrikste wet in hierdie verband is die Wet op Nasionale Erfenishulbronne, nommer 25 van 1999. So in terme van dit word kultuurerfenis of erfenishulbronne gedefinieer as 'n plek of as 'n voorwerp wat kulturele betekenis het. So 'n plek of voorwerp het kulturele betekenis as dit 'n bepaalde estetiese waarde het, as dit byvoorbeeld geskiedkundig is, as dit 'n taalkundige waarde het, 'n maatskaplike waarde, 'n sosiale waarde of 'n geestelike waarde. So ons erfenis vorm deel van die sogenaamde nasionale besit of in Engels die national estate wat van belang is vir huidige geslagte en vir toekomstige geslagte. Die erfenis moet met ander woorde onvervangbaar en nie herniebaar en waardevol wees en dit moet mooi bestuur word om die voortbestaan van dit te verseker. So die algemeen, ons erfenis is byvoorbeeld landskappe, geografiese terreine soos grotte, nedersettings, geboue, strukture, grafte,
of bijvoorbeeld roerende eiendom, soos bijvoorbeeld archeologische of paleontologische voorwerpen, soos bijvoorbeeld fossiele, kunst, militaire voorwerpen, boeken, records en andere documenten. En die klassificatie daarvan wordt baie mooi in die wet uiteengesit. Ja, kom ons praat so vlugtig oor die klassificatie criteria. Ja, so die klassificatie van die plekken en van die voorwerpen is in drie graden, so graad 1, 2 en 3. So die eerste graad is nationale erfenis, wat van uitzonderlijke belang is. Provinciale erfenis is speciale erfenis, dat is graad 2. En dan plaaslike erfenis is graad 3, en dat is erfenis wat beskermingswaardig is. So graad 1, 2 en 3 se erfenis geniet beskerming indien dit in die staatskoerant as sodanig verklaar word. En dan is daar nou weer ander erfenis, byvoorbeeld geboue en strukture en grafte, en ook grafte van slagoffers van konflik, of byvoorbeeld gedenktekens of monumente, wat outomaties algemene beskerming geniet, en het hoef nie eers in die staatskoerant as erfenis verklaar te word, voor dit hierdie beskerming geniet nie. Dan ook het in die algemeen, nationale erfenis word geïdentificeer en bestuur deur die Suid-Afrikaanse Erfenis Hulbron Agentskap, jou provinciale erfenis deur die provinciale Erfenis Hulbron Owerheid, en dan jou plaaslike erfenis, wat een subkategorie van jou provinciale erfenis is, is jou plaaslike owerheid of jou municipaliteit wat dit identificeer of bestuur. Ja, dit is nogal een complexe story. Wat is een paar voorbeelden van erfenis? So, nationaal, iets bijvoorbeeld soos die voortrekkermonument of die wieg van die mensdom. Provinciale erfenis, bijvoorbeeld in Gauteng, die waar ons nou tans is, is bijvoorbeeld die Paul Kreer Kerk in Pretoria of Fort Klapperkop. En dan plaaslike erfenis kan bijvoorbeeld een besonderse gebouw wees met een spesifieke argitektoniese ontwerp. Soos die enige gebouw? Nee. Soos bijvoorbeeld die fysiekanseliers huis op Wit. Ja, dit sal plaaslike erfenis bijvoorbeeld wees. Nou ja, ons gesels vandag oor erfenis en interessant ook die regsaspekte. So bly ingeskakel, ons is net nou terug. Goeiemorgen kijkers, het was weer een rooi week voor commoditeite op die termijnmarkte. Wit en geel mielies verlevering in juli, se prijs het week op week met 2,6% gedaal. Dit is grootliks as gevolg van twee redes. Die een is internationale laarpryse met Amerika wat reeds 90% van hulle oes geplant het en dit het nou daar begin reën. En die tweede is dat die Suid-Afrikaanse oeskatting uitgekom het en ons oes van meer as 16 miljoen ton mielies verwag. Koringprys het even gedaal met 0,3% en dit is ook as gevolg van internationale prijse wat laar neig met die Europese Unie wat de oes van ongeveer 126 miljoen ton verwag, waarvan 30 miljoen uitgevoer gaan word. Sonneblom en sojaboonprys het basis onveranderd geblei week op week. Wat die olieprys aanbetref, het die prys met 6,7% gestyg, terwyl die rand versterk het teenoor die vernaamste wisselkoerse, 0,7% sterker teenoor die dollar, 1,2% sterker teenoor die pond en 1,3% sterker teenoor die euro. Nutrifeeds, die formule vir sukses. Welkom terug, ons gesels met Johan Taljaard van VDT Prokureurs oor Suid-Afrika se kultuurerfenis. Nou kom ons gesels oor landbou, spesifiek met betrekking tot die boerderygemeenskap. Waarom is die bewaring van erfenis belangrik, Johan? So, in die eerste instantie sou ek sê, erfenis moet bewaar word op ons dorpe, ten einde die historiese essentie van dit te beskerm, want ons dorpe gaan soms baie makkelijk agteruit. Dan, die bewaring van erfenis is ook belangrik, want dit skep werk vir die kontrakteurs wat dit moet onderhou. En omrede mense dikwels 'n emosionele verbintenis met erfenis het, het dit ook altyd die potensiaal om toeriste te lok. Maar interessant genoeg, en dis ook baie relevant vir die tye waarin ons lewe,
bepaal die wet uitdrukkelijk dat erfenis die vermoe het om versoening en respect bijvoorbeeld te bevorder, en ook specifiek dat ons daarteen moet waak om erfenis vir politieke gewin aan te wend. Vir die kijkers echter, sou ek sê, van een praktische oogpunt af, is die belangrijkste bepalings bijvoorbeeld die wat in artikel 43 van die wet uitgesit word, wat te doen het met die bewaring van huise of strukture wat ouer as 60 jaar is. Brei bykie uit hier oor? So, in term van artikel 34 nou, so, in term van dit mag jy nie een huis of een structuur of een gedeelte van een huis of een structuur verander of sloop, as jy nie vooraf toestemming by jou betrokke provinciale erfenisowerheid gekry het om dit te mag doen nie. So gestel jy het een ou plaashuis of, of jy het een ou huis op die dorp wat ouer as 60 jaar is, dan moet jy eerst toestemming kry by jou betrokke provinciale erfenisowerheid voor jy aan die huis gaan bou of voor jy iets gaan afbreek aan die huis. En indien jy dit nie doen nie, kan een boete opgelê word of tronkstraf van tot en met 2 jaar of beide. Ongelukkig, hier is dalk 'n bepaling waarvan mense nie altyd bewus is nie. En daar's 'n hele klomp huise gebou in die 50er en in die 60er jare. So elke jaar kwalifiseer daar al hoe meer en meer huise wat 'n outomatiese beskerming geniet in terme van die wet. So dit is dalk net iets om van kennis te neem. Maar hier's baie aspekte hieromtrent waarop mens altyd in op 'n latere stadium verder kan uitbrei. Ja, ek probeer spiekie dink aan vandalisme en boetes daaromtrent, maar dis 'n ander dag se gesprek. Ja. Is daar dalk enige ander insentiewe vir individue om erfenis te bewaar? So afgesien daarvan om 'n wetsgetroue burger te wees, en dit ons al reeds gesê het, is daar beslis, maar dit kan grotendeels afhang van jou plaaslike munisipaliteit. So in terme van artikel 43 van die wet, word die LER van jou provinsie of jou plaaslike munisipaliteit bemagtig om sekere finansiële insentiewe daar te stel vir die bewaring van erfenis. So, enige persoon kan 'n aansoek bring om 'n plek as nasionale of as provinsiale erfenis te verklaar. En, uit die aard van die saak, kan jy ook 'n aansoek bring om jou eie eiendom as erfenis te verklaar. So, en in hierdie verband het die stadsraad van Johannesburg byvoorbeeld leiding geneem en hulle het gesê ons verregtig die bewaring van erfenis aanmoedig en as jou eiendom erfenis is en jy is onder die beheer van die stadsraad van Johannesburg, dan kan hulle tot en met 'n korting van 20% op jou eiendomsbelasting toestaan. Ja. Wat dit definitief dalk financieel die moeite werd maak om dit te oorweeg. En jy moet bloot net jaarliks daarvoor aansoek doen. Jo, Johan, dit was nou baie interessant. Dankie vir jou tyd vandag om met ons te kom praat oor ons kultuur erfenis. Ek dink daar's heel wat van ons wat nou vinnig gaan probeer uitvind of ons eiendom nie kwalifiseer nie. Baie dankie, Johan Taljaard van VDT Prokureurs. Urbac, shaping the future of animal health. Netafim, grow more with less. Kundiges van Netafim Suid-Afrika kuier gereeld op Plaas TV om met ons te gesels oor presisiebesproeiing. Onthou, presisiebesproeiing is om die regte hoeveelheid kos en water op die regte tyd en plek toe te dien.
Verskeie besproeiingstegnologieë is beskikbaar om hierdie doelwit 'n werklikheid te maak. Vandag kuier Mark Hill, bestuurder van digitale boerderyoplossings by Netafim Suid-Afrika via Zoom by ons om oor outomatiseringsoplossings en die rol wat dit in presisiebesproeiing speel te gesels. Mark, wanneer ons oor besproeiing gesels, wat behels outomatisering en watter rol speel dit in suksesvolle presisiebesproeiing? Wel, Lise, deur van outomatiseringsoplossings gebruik te maak, kan die aksies wat uitgevoer moet word om in die water, voedings en beheerde omstandighede van plante te voldoen, grootliks vergemaklik word. Outomatiseringsprodukte word as deel van 'n besproeiingsstelsel geïnstalleer en word ontwikkel om aan die spesifieke hidroliese vereistes van presisie besproeiingsstelsels te voldoen. Verskillende funksies wat dit kan uitrig is as volg. Voedingsstowwe kan in die regte verhoudings by die besproeiingswater ingemeng word en ECPA vlakke kan selfs beheer word. Verskeie plant grond- en klimaatsensors kan gemoniteer word en die inligting kan gebruik word om besproeiing te skeduleer. Dit kan ook waarsku indien die stelsel op enige manier afwyk en alle inligting kan gestoor en later bestudeer word om die prosesse te optimaliseer. Die waarde wat dit toevoeg is as volg. Outomatiseringsplatforms is nie verbonde aan normale werksure nie. Dit wil sê, die toerusting kan aanhou werk terwyl ons slaap. Dit maak ook die produsente se hande vry om aandag te skenk aan probleme, beplanning en bestuursaktiwiteite wat andersins agter sou raak. Die bied van outomatiseringsoplossings en ondersteuning in die bestuur daarvan is natuurlik 'n belangrike deel van Netafim se aanbod. Hoe benader julle hierdie afdeling? Wel, besproeiingsoutomatisering is deel van Netafim se kernbesigheid. Netafim is reeds die afgelope 20 jaar betrokke by die outomatisering van landboubesproeiing en ander landbouaktiwiteite en het reeds verskeie digitale landbouoplossings beskikbaar gestel. Ons het in die 90er jare al begin as handelaars van derde party outomatiseringstegnologie maar in 2002 besluit om ons eie besproeiingsbeheerplatforms te ontwikkel. Die eerste produkte was baie gefokus op besproeiingsbeheer en kunsmistoediening van oopveldgewasse met die doel om die gaping tussen kleinskaalse en grootskaalse besproeiingsbeheerplatforms te vul. Dit het echter vinnig verander en verskeie beheerplatforms soos klimaatbeheer, kunsmistoediening in kweekhuise en moniteringsplatforms het gevolg. Huidiglik bestaan ons mandjie uit 'n volledige pakkie wat oplossings kan bied vir bykans enige navraag. Ons bied ook jaarliks outomatiseringshandelaars kursusse aan waar ons handelaars akkrediteer om ons produkte te kan kies, kwoteer, installeer en onderhou. Net hierdie handelaars mag ons produkte verkoop. So verseker ons dat die geakkrediteerde handelaars beskerm word en dat die eindverbruiker uitmuntende diens ontvang in die kortste moontlike tydperk. Ons tegnikuste dien dan die handelaars wanneer hulle probleme ondervind wat nie maklik reggestel kan word nie. Maak Netafim met onlangs 'n nuwe reeks besproeiingsbemesting en outomatiseringseenhede bekendgestel. Vertel ons bietjie daarvan. Jongmense, ons is verskriklik opgewonde oor Netafim se nuwe NutriDozer reeks. Hierdie reeks van besproeiingsbemestingseenhede is spesifiek ontwikkel met die behoeftes van boere in Suid-Afrika en ons buurlande in gedagte. Dit is plaaslik ontwikkel om 'n ekonomiese, gebruikersvriendelike, omvattende en effektiewe produk beskikbaar te stel. Die reeks is modulêr en maklik aanpasbaar om te verseker dat daar aan spesifieke behoeftes van die stelsel voldoen word. Verskillende eenhede kan in 'n enkel stelsel gekombineer word. Doseringskanale van verskillende kapasiteite kan ook in een eenheid gekombineer word en dit pas ook maklik by bestaande stelsels in. Verskeie eienskappe is by die eenhede ingesluit om probleme in die veld of kweekhuise op te los. Dit is werklik betroubaar, ekonomies, kompak,
veelzijdig met de ergonomische ontwerp en vereis niet ingewikkelde onderhoud nie. Om je af te sluiten, Mark, wat er ander nieuwe automatiseringsoplossings en ander digitale boerderijoplossings is nou deel van Netafim se aanbod? Wel, ons het plaaslik deur strategiese vennootskappe een nieuwe watermeter moniteringsplatform ontwikkel. Groter behoeftes rondom watermeting het die laatste tijd ontwikkel as gevolg van veranderingen in wetgeving. Die platform maakt het moontlik om watermeters centraal te moniteer en dus vergemakkelijk dit die taak van waterrade. Ons het ook een eenheid ontwikkel wat een watermeter puls kan verdeel en aan drie afsonderlijke beheereenhede kan verskaf. Hierdie eenheid word met een selfoonapplikasie geprogrammeer en kan elke sein net so deurgee, verdeel of vermenigvuldig. Die eenheid het ook een skerm wat die watervloeitempo aanwys en die accumulatie van die watermeter stoor. So in opsomming wil ek net sê, technologie as een geheel verander teen een verskriklike vinnige pas. Weens ons besluit om besproeiingsautomatisering deel van ons kernbesigheid te maak, het ons as Netafim een belofte aan onszelf en ons kliënte gemaakt om altyd te verbeter op dit wat ons huidiglik in ons mandjie het en nuwe tegnologie daarin te incorporeer. Netafim verseker dus ons kliënte dat ons altyd sal strewe om die beste te wees sodat ons kliënte daaruit kan voordeel trek. Dit was dan Mark Hill, bestuurder van digitale boerderyoplossings by Netafim Suid-Afrika, wat vandag met ons gesels het. Netafim, grow more with less. Goeiemôre en weer eens welkom by Plaas TV se veilingskalender. Ons skop van die week se veilingskalender op die 4de Junie af met Sernik Bonsmara se 43ste produksieveiling. Die veiling sal gehou word by die plaas Liebermergstroom in Erenwil. En die aanbod op die veiling sluit in 60 fase C getoetste stoetbulle en 600 vroulike diere. Dan op die 5de Junie hou die Molopo Ile de France groep hulle 15de produksieveiling by die Boerplaas vakansieoord in Vryburg in die Noordwes. Die aanbod op die veiling sluit in 45 stoet en kudde ramme, 60 stoet ooie en 150 kommersiële vroulike diere in alle produksiestadia. En die veiling sal aangebied word deur Noordkaap Lewende Hawe by die afslaer Teens Visser. Dan op die 8de Junie hou Ere Farming hulle derde Holstein produksieveiling en suiweldag. Die geleentheid sal aangebied word as 'n online suiwelveiling en 'n digitale suiweldag. Die aanbod op die veiling sluit in 20 top eerste en tweede laktasie koeie en 3 bulle met genoomverrykte teelwaardes. En die veiling sal aangebied word deur Net Auctions. En dis al van my kant af, tot volgende week. Totsiens.